Ek is swak. 'n Gedig deur Lisandre Petrus. 'n Mens voorspel wat jou planne gaan wees. Maar ons bepaal nie wat gebeur. Ek is verward, paniekerig en bang. My trane is my manier hoe ek elke dag roep om hulp. Ek is gevange geneem in my eie gedagtes. Ek is in die middel van nêrens, bebloed en beseer. Er is een downfall na 'n ander. Ek is blind, maar ek kan nie sien. My masker is af. Shh. Hulle gaan my beoordeel. Ek is besig om te verdrink. Ek is 'n hand puppet. Mense is in beheer van my. Ek wil opstaan. Kyk na my arms. Hoor jy my stem as ek roep? Ek is gewoond aan konstante pyn, so pyn is nie meer seer. Ek kan nie eens na myself kyk in die spieël. My skaduwee is bang vir my en so is my refleksie. Skree, huil, lag. Dit is tog seer. 'n Seer, ek kan nie asemhaal, ek kan nie eind kry nie. Ek is moeg van seer, moeg van pyn. Vat my, hou my, moet my nie laat gaan nie. Haal my uit, haal my uit. Ek kan nie meer nie. Alle skade is klaar gedoen. Ek het geen rus en vrede. My wêreld het verval in ashoop. Moord kleed 'n eg oor my vlaktes. Ek wil 'n nuwe hoofstuk skryf, maar die ellende van die vorige bladsy is nog seer en diep. Ek stoei teen 'n leuen dat niemand omgee meer uitleen. Ek bly vasklou aan 'n tou met vingers vol bloed en rou. My masker is af.